17 Maart 2025. Ek sit nou hier en ek is nou nie seker. Moet hierdie nou 'n los kanon wees? Moet dit nou die boere moet dink wees? Moet dit luister na die fluister wees? Ek het nie 'n klou wat dit gaan wees nie. Maar dat ek hierdie ding moet doen, dit is onvermydelik. Die goed wat ek sien rondom my gebeur met die boere. Ja, baie noem dit die boervolk. Julle ken my. Ek noem dit die boer tribe. Ons is 'n tribe, nie 'n volk nie. Maar dit daar gelaat. Ons sit met 'n realiteit wat ons nie kan verontagsaam nie. Ja, jy kan. Baie ouens like dit om hulle koppe in die sand te druk soos volstruise en te dink niks gebeur en gaan aan nie. En dit is maar so. Maar jy moet op 'n stadium die feite in die oë kyk. En die feite op die tafel vir die boer is eenvoudig dit. Ons is 'n versplinterde, verwarde, verspreide en deur die kak groep mense. Tribe of volk is nie eers important nie. Daar is basics wat nie reg is nie. Ja, laat ek nou oor my taal ook sommer nou dadelik sê, hier is 'n klomp mense wat my uitvloek oor my taal en my verduidelik hoe bar en ongekunsteld is ek en ek is onheilig en ek is nie 'n Christen nie en ek moet, ek weet nie wat is ek alles nie, omdat ek praat soos ek praat. Nee, daai mense, hulle hang aan die lippe van hierdie wat so, liewe vriende, baie dankie dat ek hier kan wees vanaand om julle toe te spreek. Ja, dis waarna hulle wil luister. Daai selfe liewe vriende fokkers is die ouens wat voorlopers was in ons kak wat ons vandag mee sit. Ja, ek kon nou gesê het, hierdie politieke warboel waarin ons self bevind. Dit sou nou vir jou aanvaarbaar gewees het. Die waarheid is, ons is in die kak, man. Daar is nie 'n ander woord daarvoor nie. Ek gaan nie probeer om gekultiveerd en geletterd te probeer klink nie. Want die fok weet, daai dae is verby. Ek het nie titels nie, ek het nie range nie, ek het niks van daai goed nie. My fok, ek het nie eers 'n aanhang om te sê ek is iets nie. Ek is 'n stem hier uit die bos uit. Pas my goed. Ten minste is dit 'n stem wat nie val vir die bullshit nie. Kom ons kyk na die basics van die boer. Realities. Eerstens, hierdie bendetjies, ek noem dit bendes. Jy weet, 5 ouens, dan is hulle 'n bende en dan het hulle nou 'n mission en hulle voel hulle is nou belangrik want hulle bly in 'n plek waar daar net 10 mense is en die helfte is al nou in 'n bende. So hulle is die bende. Groeperinge is opgebou, 5 ouens, 10 ouens, 20 ouens, 50 ouens, 100 ouens. Ja, as hulle hier by 100 kom, wat is die volgende stap? Fok dit, nou moet ons 'n volksraad uitroep. En dan gaan hulle en hulle stig 'n volksraad. En dan verkondig hulle daai volksraad op Facebook en op Twitter en oralsters en dis die fucking raad wat nou moet voorvat vir die boer. Yes, ek wil myself bekak as ek dit hoor. Dan wonder ek baie keer so by myself, hierdie mense wat hulle self voordruk as die sogenaamde of gesiende leiers. Leiers van fucking wat? 'n Bende van 10 of 20 of 100? Gaan kyk maar vir jouself. Ek is 'n basic so. Dan sê ek, okay, jy meneer boer, wat jou nou hiervoor wil gee as 'n potensiële leier. Kom ons kyk bietjie na jou eie gesin. Is jy getroud? Hoe lank is jy al getroud? Hoeveel kinders het jy? Vra daai vraag. Want ek sê vir jou, 'n man wat nie sy eie gesin eers aan mekaar kan hou nie, waar die fok kom hy vandaan om te dink hy kan 'n leier van 'n volk wees? Ek gaan nou maar die woord gebruik terwyl van die oomblik. Hy kan nie sy eie gesin aan mekaar hou nie, maar hy wil leier van die volk wees. Nou is daar 'n klomp ouens wat gaan fokus somersaults laat.
Kyk rondom jouself. Kyk rondom jouself. Ons is 30 jaar in hierdie politieke kakspel waarin ons is. 30 jaar. Kyk bietjie om jou, in jou vriendekring. Hoeveel mense ken jy? Paartjies wat 30 jaar getroud is. Hoeveel paartjies ken jy wat fucking 10 jaar getroud is? Want wat is die standaard ding mos deesdae? Twee belustigdes bespring mekaar en fok, daar's dit nou 'n foutjie en boem, shotgun troue en daar trek hulle en okay, boepensie word nou weggesteek vir die troudag, onder daai mooi wit rokkie en al daai kak, jy weet, en so gaan dit aan en 6 maande later, boem, eerste kleintjie daar. Maar daai fucking huwelik is gekraak. Hy het 'n kraak. Hulle twee het 'n koevoet gebruik om daai kraak groter te maak, en dis hoekom hulle nou met 'n gekraakte huwelik sit. Maar nou kom hulle agter, daar's 'n verskil tussen 'n orgasme en 'n huwelik. En hulle is die hele dag in mekaar se hare. Probeer nie die beste van 'n slegste saak maak nie. Sort die ding uit nie. En kom tot die besluit, okay, dit was nou fok op, maar alright, ons sit nou by dit, kom ons maak die beste van hierdie ding. Nee, fok it. Hulle is elke dag besig om daai kraak groter en wyer te maak. Okay, dan gebeur een van twee dinge. Of die vrou besluit, okay, ek kan nie meer so nie, en dan pak sy haar tassie en sy waai met die kleintjie. Die ou sit nou daar op 'n muurshoop en chunk, en wil hê die hele gebeurte met hom jammer te kry, want hy is nou die gekweste bok, en al daai kak. Maar wat het hy gedoen om te keer dat sy ry? Fokol. Hy het 10-1 nog petrol in die kar gegooi. Hy het nog 10-1 die tasse kar toe gedra. Okay. Die ander lelike een is, daai lat, hy besluit, sy moet haar tasse pak en fok off, en die kleintjies sommer saamvat. Hy besluit dit, gaan weg. Nou is hy die groot macho man, ek en daai fucking vrou nou gewys, die is baas op hierdie plek. Gaan weg. Okay, what the fuck? En dan wil jy op 'n publieke platform kom, en jouself voorgee, as 'n potensiële leier vir die volk. Ja, okay. Whoever jou volg, moet net fucking weet. Daar gaan 'n môre kom wat jy vir hulle ook gaan sê, klim in julle fucking bus en fok off. Want dis in jou genes, dis wat jy is. Jy wou nie anders wees nie, jy wou nie verander nie. Dis hoekom jy jou vrou weggejaag het. Maar okay. Nou is jy al klaar, 'n klomp mense wat natuurlik nou die op en 'n fucking is vir my. Ek voel fokol daarvoor, hoor. Ek worry nie hoe kwaad is jy nie. Kyk na die feite. Ons boertribe sit met 'n helse probleem. En dit is hierdie ding van almal wat wil leiers wees. Almal wil fucking 'n volksraad stig. Elke brommer wil op sy eie drol sit en hy is die koning van hy kakkies. En intussen word die toekoms van ons kinders en ons kleinkinders al donkerder en onsekerder. Want ons het nie die fucking insig om te besef, ons beter ons huis in orde kry, anders is ons kinders se toekoms moer toe. Kry ek hierdie stemboodskappe. Nou julle ken my, ek praat altyd in analogie, en ek het die tyd met die verkiesing gesê, ons het nou nie 'n ander opsie nie. Ons is in 'n politieke bestel, of ons dit nou wil weet of nie fucking wil weet nie, ons is in 'n politieke bestel. En om enigsins 'n invloed op ons toekoms te hê, moet ons 'n stem hê in daai politieke bus. Daar moet van ons boere in daai bus wees. Nee, toe besluit julle mos die bulk. Hier's ouens wat syfers rondgooi van 400,000. Nee, julle gaan liewers in die trailer ry agter aan die bus en net sit en fucking skreeu. En kla en kak en bitch
oor die stof en klippe wat op julle gespat word, want die bus donder hier op die grondpad af. Dit het julle gekies om in daai fucking trailer te wees. Dan kom jy hier en stuur vir my 'n stemboodskap en sê vir my, okay, kyk nou hierdie gemors en nou, waar is julle stemmetjie nou? Hy is een van die fucking stemme wat nie gestem het nie. Maar hy vra vir my, waar is die stemme nou? Ek het gaan stem. My party waarvoor ek gestem het, het fuck all seats gekry. Kan ek so doen nie. Ten minste is my gewete skoon. Ek het gaan stem. Want die realiteit is, dit is die politieke bestel waarin ons is. En ons daarmee moet ons deel. Die fok weet hierdie ouens. Jesem, nou sê mos hierdie wat hulle self individueel onafhanklik gemaak het. Hulle is nou nie meer onder niks nie. Luister, ek het nou wonder ek in myself, jy weet, en ek het al 'n briekmerk oor hierdie tarantaal ding gemaak. Daai wit kolletjies op die tarantaal. Hulle is nie swart nie. Hulle is wit. Niemand kan oor dit stry nie. Maar as hy fucking tarantaal draf en hy maak hy vlekkies oop en daar gaat hy, dan fok of daai wit kolletjies saam met hom. Maak nie saak of hy wit kolletjies is nie. Hulle gaan saam met hy tarantaal. Nou ja, ek het daar briekmerk oor dit gedoen. Maar kyk aan. Ons het vanoggend in Suid-Afrika, wat dit duidelik is, hierdie ding gaan uit mekaar uitdonder. Daar's nie 'n fucking manier wat hierdie ding nie uit mekaar uit gaan moer nie. Hierdie ANC het hierdie land tot op breekpunt gedryf. Boonbehalwe dat hulle hom bankrot het en alles opgefok het hulle nie die intelligensie om te verstaan hulle het opgefok nie. Hulle het nie daardie intelligensie nie. Dit is 'n bewese wetenskaplike fucking feit. 90% van dit wat hulle self leiers noem in hierdie regerende kakspel, sal in enige beskaafde westerse land, as hy moet geëvalueer word, dan sal hy bevind word dat sy IQ is onder 85 en dit is erkende mental retard. Maar dis die goed wat aan bewind is. Ons het 'n kabinet van 72 mense. Hoekom is daar 'n fucking kabinet van 72? Lande met 10 keer ons GDP het 'n kabinet van 12. Hierdie ouens het 72. Want dit lyk vir my, hulle dink, hulle moet hierdie natural intelligence van hulle bymekaar tel. Dan gaan dit beter gaan met die land. Combine the natural intelligence, want singularly, fuck maak hy dit nie. Gaan nie werk nie. Die boere, fucking vanaf om vir my te sê, en waar's daai Putin wat ons moet help? Sê ek, okay, fuck, sê net vir my, as Putin my nou bel, en hy sê vir my, okay Colleen, ek wil met die boere praat, ek wil met hulle help, met wie moet ek praat? So sê Vlad, kom ek hier, gaan braai fucking vleisie daar by die rivier, vang 'n visie en geniet dit en drink 'n vodkaatjie en wees bly ons twee kon met mekaar praat. Want die fuck weet hier's niemand wat jy mee kan praat nie. Die beste wat jy kan kry is 'n ou wat dalk 10 ouens het wat hy verteenwoordig. En hulle dink jy moet met hulle praat. Kom ons steek dit op. Nasdarov, ja. So, dis die realities. As Putin ons wil help, hoe die fuck kan hy ons help? Want eerste, met wie moet hy praat? Hier is ouens wat hulle self voorgee. Hulle kan namens die boer praat. Die fuck weet, gaan kyk mooi, dan kyk jy wat is eintlik die dryfveer agter daai argwaan om te sê hy kan namens die boer praat. Kyk, kry ek nou die dag, sien ek ou Willem se YouTube videoetjie waar hy die ontbloting doen van hoeveel fucking geld was betrokke by daai twee bendes wat ek het gedog, eers like vir al die een ek het gedog, dit is nogal 'n okay bende daai. Dit is toe nie so nie.
Nou, dis waarmee ons sit. Dis die realiteit wat ons mee sit. Dan gaan jy vir my sê, okay, maar wat ons doen? Wat moet ons doen? Dan sê ek, my fok. Jy kan fokol doen. Die enigste opsie wat jy het, is sorg dat jy, wat vir my luister, dat jy jou saak met die Skepper van die hemel en aarde regmaak. Kry daai spirituele, daai geestelike koppeling reg met hom, raak geesgevuld en laat die Heilige Gees jou lei. Deur daardie geesgevulde koppeling te doen, word jy deel van daardie geesgevulde netwerk. Dit is God se volk, en daai volk van God is vol tribes, hoor. Moenie dit vergeet nie. Daar's verskillende tribes in daai volk van God. Maar dis weer eens, as ek dit sê, dan is daar weer 'n klomp wat hulle self bekak. Want ek impliseer nou, dat daar kan in God se volk is tribes, daar's tribes van Arabiere, daar's tribes van Chinese, daar's swart tribes daar. Ja, fuck, dis too much vir julle om te fucking verstaan. Maar 'n goeie vriend van my, ek sê vir hom vanoggend, yes, ek weet nie meer wat om te doen nie, maar dit lyk vir my, hierdie land gaan uitmekaar uitdonder, en die boere gaan weer op die kantlyn beland. Hy antwoord my, en hierdie was 'n groot vegter vir die boervolk. Hy antwoord my, oom Colleen, ek het opgegee met hierdie boervolk. Hulle kan net eenvoudig nie strategies dink nie. Miskien moet hulle maar 40 jaar in die woestyn bly, tot al hierdie korrelkoppe uitgevrek het. Weet jy toe hy dit vir my sê? Eerste dag, oh fuck, ek is self 'n ou korrelkop. So die man wens by my einde toe, maar nou ja, ek vat dit so dit kom. Feit van die saak bly hy's reg, hoor. Hier's 'n klomp ou korrelkoppe. Die fuck weet. Hulle het persoonlike agendas. Hulle voel 'n fuck vir die hulle genoemde boervolk. Ek glo nie in daai woord boervolk nie. Ek sê ons is 'n boerstam van die groter boervolk wat oor die weste versprei is. Maar okay, dis daar gelaat. Uiteinde van die saak is, die boertribe is letterlik leierloos, rigtingloos. En dit is soos dit is. Ja, hier's 'n klomp van hulle, julle ken hulle, man. Ek gaan nou sê 'n klomp nie, maar heel wat heimlik hulle self sien, as sieners 'n man in die bruin pak, en baie subtiel, en geheimsinnig, en fucking skelm, probeer hulle subliminally, in die onderbewussyn, die gedagtes plant, dat hy is die man in die breinpak. Fuck, hy verskyn met breinpak by selektiewe geleenthede, heel onskuldig. My fuck man, ek sien deur julle kak, hoor. Moenie show gooi nie. Ek sê, die dag, as God die ramshoring blaas, sal die geesgevuldes die boodskap kry, en by mekaar kom op die slagveld. En God weet, ons is mense, daarom sal hy op daai slagveld 'n mens daar sit, wat ons, die geesgevuldes, sal hom erken, en sê, daar's hy. En dan luister ons van, en as die fight verby is, dan gaan ons weer elkeen ons eie rigting. Dis wat ons is, dis soos ons gemaak is. So hou op om hierdie waansinnige kakstorie van 'n boervolk met 'n boerleier te jag. It's never gonna happen. Never! Die beste wat jy doen, is jy sorg vir jouself. Sorg dat jou band met die Skepper reg is, solid is. Kyk na jou gesin. Hou jou gesin by mekaar soos God van jou verwag. Doen dit. En dan sal jy snaaks genoeg vind. Jy begin aanklank vind by ander mense wat dieselfde dink as jy. En dan kom jy agter, hoorie,
maar ons is enersdenkend. Ons lyk nou nie dieselfde nie, maar ons is enersdenkend. Kom ons respekteer ons verskille. Respek. Hier is 'n geneigtheid om mense, al ons is as boer tribe, so versplinter, maar ons is tog so gretig en vinnig om mee te doen aan die versplintering. Versplinter nog verder, op taal, yes, dit op geloof. O, fuck, dit is 'n lekker een, daai, hoor. En op die einde van die dag moet jy verstaan, daar is 'n baie groot verskil tussen geesgevildheid en geloof, hoor. Baie groot verskil. Maar as jy nie daai basic kan onder beheer kry nie, het jy 'n probleem. Dan moet jy maar gaan soek en werklik delf om dit vir jou uit te sort voor jy wil kom besluit ek behoort aan die verkeerde fucking politieke party. Kry nie daai uitgesort. Hierdie verbrokkeling en verbreking in gesinne is, man, dit is die kern van die ineenstorting van die boertribe. Ek sê weer, kyk om jou. Hoeveel vriende het jy wat al 10 jaar getroud is, of wat 20 jaar getroud is, of wat 30 jaar of meer getroud is? Daardie gesinne is die mense wat jy nou moet kan kyk en luister, en vir jouself sê, maar ek kan iets by hulle leer. Hier is mans wat rondstap, met 2 en 3 kinders, by 2 verskillende ma's. Hoe werk daai ene? En jy weet wat vir my die ergste is hierdie mans wat vir hulle self simpatie win, omdat hy nou kwansys verlaat is. Maar wat daai simpatiseerders nie besef nie, is die fokker het self die vrou weggejaag. Maar nou kry hy nie meer lekker nie, nou is dit swaar vir hom, maar nou wil hy julle met hom maar water gee, besproei hom met die simpatie. Dit is vir my tragies. As jy in 'n huwelik beland het, maak nou nie saak wat was die rede hoekom jy in 'n huwelik beland, wat was al die dryfvere en wat was al die passies en al die jagsheid wat dit veroorsaak het nie. Nou as jy in hierdie huwelik, dan beter jy die ding laat werk, hoor. Nou gaan dit werk vat om die ding te laat werk, hoor. En elke huwelik vat werk. Daar is nie so 'n ding van daai ideale huwelik waar mense nooit verskil het en so nie. Fucking elke huwelik het werk. En as jy nie eers daai dissipline het om jou huwelik te laat werk nie, hoe die fuck wil jy jouself kom voorgee as 'n potensiële leier? Leier van wat? Ons samelewing het een groot fok opgemaak. En dit is, ons het die begrip enkel ouer soort van begin vereer. Dis 'n badge of honor. Hy is 'n enkel pa. Sy is 'n enkel ma. Fuck. Dit moet 'n skande wees. Dit moet 'n fucking skande wees. Nee, dit word gedra soos 'n eretoekenning. Maar dit is hoe ek is. Ek sê hierdie goed soos ek dit sê. Jy kan so kwaad wees met my soos jy wil. Ek sê vir jou vanoggend, hierdie ding van die boervolk, my volk, nou sien ek hier's nou weer ouens wat hulle kom met hierdie hoogdaverende ding. Die vuurkleur sal weer wapper. Okay, waar gaan hy wapper? Oor wie gaan hy wapper? O, fuck, dan kry jy nou hier 'n nuwe bende. Hulle het nou 'n vuurkleur wat nou nie meer vuurkleur, hy is nou 'n oranje ding in plaas van rooi. What the fuck is dit? Maar nee, die vuurkleur sal wapper. Fuck, pa. Die vuurkleur sal nie fucking wapper nie, pa, jy moet hom huis. Nou wil ek weet, wie gaan hom huis? Ja, is lekker om te sê hy sal wapper, maar voor hy kan wapper, moet hy gehuis word. En ek dink nie, op hierdie stadium, soos ek vanoggend, op hierdie maandagoggend hier met julle praat, sien ek niemand wat daai vlag kan huis nie, hoor. Die wat dalk potensiaal het om hom te kan huis, is buite die politieke stelsel, so hulle het nie 'n fucking sê nie. Hulle is agter op die trailer. Die ergste is, hulle het gekies om op die trailer te wees en hulle was trots om te sê ons is op die trailer.
Nou fok of daai bus met daai trailer en al in 'n verkeerde rigting in en hulle kan niks doen nie, hulle ry saam. Net soos daai kolletjies op die Tarantaal. Hy Tarantaal vlieg fok gaan daai kolletjies saam. So, maak nou nie saak hoe kwaad is jy nou vir my nie. Kyk na die feite. As jy wil praat van 'n boervolk, dan sê ek vir jou, wys daai volk vir my. Wys hom vir my. En dan, jy kan dit nie. Jy weet jy kan nie. Ek is nie 'n gekultiveerde, gekunstelde ou nie. Ek is ongekunsteld. Ek is wat ek is. Soos wat ek is. Ek is nie 'n diplomaat nie. Ek is 'n street fighter. En die wat gegrief raak oor my taalgebruik, man, vat 'n pilletjie en kom maar oor. Moenie luister na hoe ek dit sê nie, luister na wat ek vir jou sê. Dink oor wat ek vir jou sê. En nou gaan ek meer ernstig wees, ek het nou hier 'n klomp goed gesê, maar ek gaan nou vir julle so sê. Dit is my opinie, dat hierdie land gaan uitmekaar uitbreek. En ek het dit al bespreek, hoekom ek sê hy gaan uitmekaar uitbreek in stukke. Hy gaan opbreek en min of meer wat hy was met die tuislande en so voort. So miskien 1 of 2 ekstra stukke. 'n Groot probleem is die stedelike gebiede, want demografiese realiteite is iets wat jy nie kan verbykom nie. Maar daai stedelike demografie kan gehanteer word op die beginsels van kantons. Wat werklik is dat die werklike boere, praat van die Afrikaners en julle weet ek praat nie van hulle nie. Die boere is eintlik maar versprei oor die hele land. Daar's nêrens regtig 'n kol waar jy kan sê die boere is nie meerderheid nie, is nie. Daar is nie so 'n plek nie. Waar gaan gebeur is, daar gaan boere in Zululand wees, daar gaan boere wees in Tswana-land, daar gaan boere wees oralsters in al daai kultuurstreke. Dan is daar die groot dele in die middelkant wat nou die ou boererepublieke was en so. Daai dele is daar. En daar's onder die regdenkende swartes wat ek mee praat en so. Hulle weet wat is die boergronde. Hulle weet waar's daai gronde. Hulle vra vir my oor, okay, maar wat maak ons nou met hierdie gekonsentrasie soos byvoorbeeld in Newcastle waar daar 'n helse groot konsentrasie Zulus is, maar dit is eintlik boerland en so. En dan verduidelik ek van die kantonstelsels en so, okay, maar dit kan mos aan werk. So jy sê daai deel word gedemarkeer en is 'n sub deel van die groter Zululand. So ja, ons kan nie anders nie, want dis die demografiese waarhede. So nee, okay. Dis 'n ding wat 'n mens aan kan dink en so. My opinie is, daar is nie 'n enkel oplossing, bestaande oplossing, wat hier kan toegepas word nie. Ons sal 'n unieke oplossing vir ons probleem moet kry. En die bottom line vir daardie oplossings gaan beheer word deur respek en goeie buurmanskap. Ek het dit al gesê, hier's ouens as ek sê goeie buurmanskap, dan bekakkel hulle self. Dan kom hulle hier uit met hulle fucking stories van Dingaan het dit gedoen en sê ek my fuck. Dingaan was gedrewe deur die Britse fucking sendelinge. Hulle het hom omgekoop en aangehits om vir 'n dief dood te maak. Gaan lees Witsbuis se boek oor die boeridentiteit. Lees daai boek, dan kry jy 'n goeie idee wat is 'n boer en dan weet jy of jy 'n boer is. Dit is waar jy moet begin, hoor. Maar ons sal opeindig as minderheid in enige van die toekomstige opgebreekte stukke van Suid-Afrika. Daar gaan nie 'n stuk wees wat gesê gaan word, dat is boerland en net boere is hier nie. It's not gonna happen. Dis realiteite, dis nie real nie. Daar moet respek wees en ons kan net daai respek kry as ons daai respek betoon. So, ons moet nou aan ons kinders en kleinkinders dink en probeer goeie verhoudinge met jou bure handhaaf. Dit is kern.
As jy wil verstaan onder watse druk die boere is en nog gaan kom, dan moet jy gaan kyk wat is gedoen en word gedoen met die Ndebele tribe in Zimbabwe. As jy nou die feite gaan kyk rondom daai ding, dan sal jou hare regop staan. As jy die ooreenkomste sien in wat met die Ndebeles gedoen word en wat met die boere gedoen word. Dis dieselfde plan deur dieselfde satanistiese fucking meesters. Wat uitgespeel word teen die Ndebele, word teen die boer uitgespeel. Maar die kak het met die boere al begin in 1898 toe die Khazare besluit het, maak die boerkinders dood. Toe het hulle al besluit, ons moet uitgewipe word. Maar hier kom die skokkende realiteit. Presies wat gedoen is met die Ndebele en wat gedoen word met die boere, word gedoen met die Zulus, die grootste tribe in Suid-Afrika. Dieselfde word met hulle gedoen. En die tragedie is, hulle is te fucking stupid om te sien dit word met hulle gedoen. Want omdat hulle so groot nasie is, kom hulle nie agter hoe word hulle stuitjie vir stuitjie vir stuitjie opgefok nie. Hulle sien dit nie raak nie. Jy as 'n boer, jy moet verstaan. Jy moet verstaan. Satan het lankal besluit jy moet fucking uitgemoor word, hoor. Want jy is God se vegter. En dis jou enigste redding. Jou hand in die hand van God. Hy het dit al gewys vir ons, man. Want kyk die absolute horribale pogings wat aangewend was om die boer uit te roei en die boer het elke keer uitgekom, lewendig aan die ander kant. Teen alle wiskunde en alle verwagtinge. Moenie dit ooit vergeet nie. Maar, nou moet jy besef, jy moet dan 'n bietjie respek betoon vir daai spesiale posisie wat jy in is, hoor. Jy moenie God se ander tribes verwerp en vervreem nie. Jy respek vir hulle, hoor. En ja, hier is nou mense wat nou nie weer mooi gaan verstaan. As jy geluister het wat ons Saterdag aand gepraat het en Sondagoggend gepraat, wat ek Sondagoggend gepraat het en Sondag aand gepraat het, dan sê jy verstaan. Jy's 'n boer, maar jy gaan eers op God se beskerming en sy seëning kan staatmaak as jy jou hand in sy hand gesit het. En dan kom die groot ding. As jy jou hand in sy hand gesit het, Pel, dan moet jy saam met God stap. Jy moet nie verwag hy moet saam met jou stap nie. Jy moet saam met hom stap. So jy moet in sy wil lewe. Laat u wil geskied. That's it. As jy dit reg kry, dan sê ek vir jou, al is ons net 300. Dis is baie. Want in God se vegters het nommers nog nooit iets beteken nie. Nog nooit nie. Kom kyk na die geskiedenis. Maar jy moet nou verder gaan kyk na wat gebeur in ander lande, hoor. So moenie jouself nou weer hier probeer baie spesiaal laat uitgeverkore voel nie, hoor. Kyk wat gebeur. Maar kom terug en verstaan. Die aanslag teen jou boer en die kollektief, die boer tribe, is al lankal uitgewerk, hoor. En Satan kan dit nie bekostig dat die boer oorleef nie, hoor. Want solank as wat daar 'n boer leef, is daar iets wat hom kan fight. En die boerfighter is 'n formidabele fighter. Dit hoef ek nie vir julle te verduidelik nie. Maar die sleutel lê daarin. Sit jou hand in die hand van God. Maak daai geestelike koppeling. En dan berus jy jou by sy wil. Laat u wil geskied. En nou gaan ek stop. Geef my maar 'n like en 'n subscribe en share die ding. Dis belangrik dat jy die goed share. Ek is in die begrafplaas van shadow banning. En dis net julle wat dit my daar kan, my stem kan laat uit, deur die goed te share. In die case, lekker dag vir julle.